Dis Hannes Visser van die Oudtshoorn Koerant, Dinsdagoggend 21 Augustus, so 2:15 die oggend. Ek is buitekant Oudtshoorn op die George pad by Bakenskraal op 'n draai waar 'n voertuig gerol het so rukkie gelede. Die bestuurder is reeds met ambulans hospitaal toe. Ek is nie seker wat sy beserings is nie. Die nooddienste is nog hier op die toneel, maar die bestuurder is reeds weg. Thank you.